Hallo, baie welkom by hierdie kanaal. My naam is Dani Matthee en vandag het ek nie vir jou boodskap nie. Vandag het ek vir jou 'n brief. Ek wil vir jou 'n brief lees van 'n pa aan sy seun. En ek dra dit op aan my eie seun natuurlik. Hy is nou 3,5 jaar oud, maar ook aan my pa. My pa is 6 jaar gelede na ons hemelse Vader toe. Maar ek is so dankbaar dat ek die pa gehad het wat ek gehad het. Ek is so dankbaar dat die Here vir my hom gegee het. So 'n goeie man, 'n man waarin ek Jesus kon sien. Een man wat vir my geleer het, ja, dat een man nie hard is nie, maar dat hy een hart het. Ek hoop jy geniet die brief. Dit is een brief wat deur 'n onbekende persoon geskryf is. Ek weet ongelukkig nie wie die skrywer is nie. So, as jy die skrywer is, baie dankie dat jy dit geskryf het. Ek het so 'n bietjie aangepas uit my ervaringe met my eie seun. So, vir al die pa's, vir al die oupa's, vir die ma's, vir almal wat 'n seun in hulle lewe het, of 'n klein seun. Geniet hierdie video. Baie dankie. Tussen die onskuld van 'n baba en die waardigheid van 'n man, lewe daar 'n aardige skepseltjie wat ons 'n seun noem. Ons het so een in ons huis. Jy. Seuns kom voor in 'n verskeidenheid van groottes, persoonlikhede en ouderdomme. Maar hulle het almal dieselfde lewensfilosofie. Geniet elke oomblik van elke minuut, elke uur en elke dag. En as die tyd jou vang en jou pa jou bed toe boener, skop die grootste moontlike lawaai op, jou enigste wapen. Seuns tref 'n mens oral aan. Agter, binne-in, besig om iewers op te klim of af te klim, af te swaai, uit te hardloop, heen te storm. Ma's en pa's is lief vir hulle. Ouma's en oupa's bederf hulle. Meisietjies pes hulle, broers en susters verdra hulle, groot mense ignoreer hulle. En die hemel behoed hulle. 'N seentjie is onskuld met 'n vuil gesiggie, eerlikheid met 'n bebloede groot toon, wysheid met kougom in die kuif. As ek haastig op pad is werk toe, kan jy 'n lastige tyd morserige klein wysnies wees met jou: "Papa, waar kom ek vandaan? En hoekom tel jy nie net die rand op as hy op die effektebeurs geval het nie?" As ek met jou by mense wil spog, dan gaap daar net 'n vakuum tussen jou ore. Maar as jy verskonings vir jou gedrag moet uitdink, dan klink jy asof jy 'n Harvard gegradueerde is. 'N seun is 'n kombinasie van 'n klomp dinge. Die eetlus van 'n perd, die spysvertering van 'n volstruis, die nuuskierigheid van 'n aapie, die longe van 'n diktator, die geester van 'n groot rooi klapper en die astrantheid van 'n kapokhaantjie en die skugterheid van 'n viooltjie. Dit alles in een maak jou die besonderse mensie wat jy is. Jou voorliefdes loop wyd. Jy hou van roomys, kersfees, verjaarsdae, boere, strookiesprente, bergbrande, rugby, water, soos in die see, nie soos in die bad nie. Groot honde, treine, video's kyk op YouTube. As jy nou van waaiers en wiele en tolle en tyres, eintlik hou jy van enige ding wat kan draai. Saterdagoggende, brandweerwaans, oumas en oupas, en dalk van my. Maar het lyk my, jy het minder erg aan meisies, kuiermense, sonnaarskool, skool toe gaan, boeke sonder prente, musieklesse, dasse, jasse, grootmense, groente en slapenstyd. My liewe seun, jy is uniek. Niemand anders is naweekoggende wanneer ons wil slaap, so vroeg uit die vere en saans so laat vir ete nie. Niemand anders raak so opgewonde oor rekenaarspeletjies en so openlik verveeld met my mooiste voorlesing van klassieke stories nie. En daar is verseker niemand anders op aarde wat 'n mes, 3 meter tou, 'n muwe stuk biltong, vuil saktoeke, 'n halwe pakkie chips, 3 R2 stukke, 'n yslike klont wie weet wat, 2 taai toffies en 'n skooldas in net 2 broeksakke kan prop nie. Ek sukkel om jou uit te figure. Ek kan my houtwerkkamer vir jou toesluit, maar nie my hart nie. Ek kan jou my studeerkamer uitboener, maar nie uit my gedagtes nie. Ek mag jou pa wees, maar jy is my Heer en Meester. As jy my nodig het, is ek daar. Jy staan net 2 baksene hoog, maar jy kan my met jou pinkie beheer. En as ek huis toe kom met my drome en verwagtinge aan skerwe, dan maak jy alles weer heel met net 5 towerwoorde. Ek het na papa verlang. Ek hoop julle het die video geniet. Onthou om die subscribe knoppie te druk. En as jy al reeds gesubscribe het, baie dankie dat jy 'n getroue kyker is
van my video's. Lampie wou leer, hantje bantje babbelgum. De paradiefiefiks, lampie wou leer, hantje bantje babbelgum. De paradiefiefiks, lampie wou leer, moest hy hierdie ontstellende nieuws verleen. Ah, hantje babbelgum.